Goeiedag. Vandag dink ek aan skoonheid wat vergaan teen lewe wat bly. Ek dink aan 'n roos, pragtig, perfek, lewendig, vol kleur en geur. Solank die roos aan die boom bly, in die tuin waar hy geplant is, kry hy son, kry hy water, bly hy lewe. Maar die oomblik wat hy gepluk word, aanvanklik lyk dit nog mooi. Jy sit hom in 'n vaas, almal bewonder hom, maar stadig begin hy verwelk. Sy blare val af, die skoonheid verdwyn. Johannes 15 vers 5. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly, dra baie vrug. Soos die roos aan die boom moet bly, moet ons aan Jesus verbind bly. Sodra ons losraak van hom, kan ons nog vir 'n tyd goed lyk, maar geestelik begin ons doodgaan. 2 Korintiërs 4 vers 16. Al vergaan ons uiterlike mens, die innerlike word dag vir dag vernuwe. Die wêreld fokus op uiterlike skoonheid, soos die roos in die vaas. Maar God kyk na 'n lewende verbondheid. Jy kan mooi lyk, reg praat, reg voorkom, maar sonder God is daar geen ware lewe nie. Jesaja 40 vers 6 tot 8. Alle vlees is gras. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van God bly tot in ewigheid. Die roos is 'n beeld van ons lewe. Vandag blom jy, môre verwelk jy, maar God se woord bly. God se lewe bly, want in hom is bly ewig. Psalm 1 vers 3. Hy sal wees soos 'n blom geplant by waterstrome. Die roos in die tuin is sterk, omdat hy op die regte plek geplant is. Jou krag lê nie in jouself nie, maar in waar jy geplant is. Die roos lyk die mooiste net voordat hy begin sterf, want hy is afgesny van sy bron. Dit is moontlik om pragtig te lyk, maar geestelik dood te wees. Dis moontlik om bewonder te word deur mense, maar los van God te wees. Vra jouself, is ek nog verbind aan die bron, Jesus? Of leef ek op my eie krag? Lyk ek net mooi vir mense, maar binne verwelk ek? Moenie wag tot jy begin verwelk nie. 'n Roos kan nie homself terugplant nie, maar 'n mens kan terugkeer na God. Kom terug na die bron van lewe. Openbaring 2 vers 4 tot 5. Jy het jou eerste liefde verlaat. Bekeer jou en doen die eerste werke. 'n Roos in 'n vaas is mooi, maar hy is besig om te sterf. 'n Roos aan die boom is dalk minder gesien, maar hy is vol lewe. Kies jy om bewonder te word of om te lewe? Dankie, Jesus, vir hierdie woord wat U vandag vir ons gegee het om tot ons harte te gespreek. Dankie dat U vir ons wys dat ware lewe net in U gevind word. Amen.